Welkom bij deel 3 van die Hemel en Aarde kalender. Ek vertrou dat u dit ook sal geniet en dat het vir u leersaam sal wees. As u die eerste 2 dele gemis het, gaan kyk gerus daarna. Dit lê die fondasie van die res van die kalender. Ons kyk vandag na die hedendaagse probleem met 'n son alleen kalender en ons fokus spesifiek op die Henoch kalender en al sy variante. Die Henoch kalender word beskryf in die apokryfe boek van Henoch in 4 hoofstukke, namelijk hoofstuk 72, 73, 74 en 75. Volgens Henoch formule word die jaar verdeel in 4 seisoene en elke seisoen is precies 13 weke lang. Elke seisoen word dan opgedeel in 2 maande van 30 dae elk en 1 maand van 31 dae. Hierdie 31ste dag van elke derde maand is dan die afsluiting van die seisoen. Die Henoch kalender nommer net 30 dae van 'n maand en die 31ste van elke derde maand, wat 'n ekstra dag is, word nie genommer as 31 nie, maar word 'n naam aan die dag toegeken. 'N jaar in die Henoch kalender bestaan uit 364 dae. Volgens die boek van Henoch was die kalender aan Henoch bekend gemaak deur die engel Uriel. Ene John Pratt, 'n kalenderontwerper en deskundige, maak die Henoch kalender af as primitief en nie in pas nie, omrede die Henoch kalender in 25 jaar die seisoene met 'n hele maand uit pas uit sal wees. Om hierdie kalender weer in pas te kry, word elke 7de jaar of 'n sabbatsjaar 'n ekstra week ingevoeg aan die einde van die jaar en elke 4de sabbatjaar word 2 weke ingevoeg aan die einde van daardie jaar. Uittreksel uit boek van Henoch hoofstuk 72. Die boek rol oor die bane van die ligbronne van die hemele, hulle verhouding tot mekaar, volgens hul verskillende klasse, hul magsgebied en hulle seisoene, volgens hul name en hul plekke van oorsprong en volgens hulle maande wat Uriel, die boodskapper van apartheid wat by my was en wat hulle gids is, aan my gewys het. En hy het al hulle wette aan my gewys, presies soos sy is, en wat hulle verhouding tot die jare van die wêreld is en tot in ewigheid. Soos ons lees, besef ons dat hierdie uitleg 'n uiters wanordelike stelsel is. 1 Korintiërs 14 vers 33 verklaar, want Elohim is nie 'n Elohim van wanorde nie, maar van vrede, soos in al die gemeentes van die afgesonderdes. Geen bevestiging van hierdie Henoch kalender kon enigszins in die skrif gevind word nie en is die boek van Henoch reeds besoedel met ander vals leringe wat reeds met ander studiestukke uitgewys was. Daar staan ook geskrywe in Galasiërs 5 vers 9: 'n bietjie suurdeeg maak die hele deeg suur. En daarom is daar geen gronde om die Henoch kalender as korrek en aanvaarbaar te sien nie. Vir u om die Henoch kalender te aanvaar, moet u dus ook sommige van die fundamentele gedeeltes van u geloofstelsel verander. Hierdie fundamentele veranderinge sluit in veranderinge van u definisie aangaande wat geïnspireerde skrif is. U moet boeke soos Henoch en Jubileum deel maak van hierdie definisie. Dit sal dan die gedeelte insluit waar Henoch homself sien as die seun van Adam of die seun van die mens. Deur hierdie 2 boeke te aanvaar, open die deur na sommige ander boeke wat ingesluit moet word. Dit plaas ook boeke soos Levitikus in opposisie teenoor sommige van hierdie addisionele boeke, byvoorbeeld Testament van die 12 patriargen. Om 'n ware navolger van die outeurs van hierdie addisionele boeke te wees, sal u die Mosaïese verbond moet onderbeklemtoon.
dan sal u 'n groter belangrikheid moet plaas op die verbond met Noag. In die boeke van Henog en Jubileum is daar baie meer fokus op die wee van Noag, eerder as wat gebeur met die volk toe hulle uit Egipte uitgelei was. Hulle het hul kalender geregverdig gebaseer op wat Noag gedoen het. Dus kan ons sien dat die Henog kalender saam met dit 'n fundamentele verskuiwing in u geloof saamdra. 'n Klein besluit, soos om die boek van Henog as waarheid te aanvaar, het 'n rippeleffek tot gevolg. Die boek van Henog lei tot die boek van Jubileum, wat daarenteen lei tot die testament van die 12 patriargen. Al hierdie lei dan daartoe dat die Henog literatuur, insluitende hulle alternatiewe priesterdom, op dieselfde vlak geplaas word as die res van die skrif. Die sonsiklus in die Henog kalender behels 364 dae. Ons weet dat dit 365,25 dae is, soos wat dit vandag waargeneem word. Die teenargument hiertoe is dat Henog die sonjaar beskryf voor die vloed van Noag. Dit kan nie waar wees nie, aangesien Henog ook beskryf hoe die dae korter begin word het en toe weer langer, soos die jaar gevorder het. Dit sou nie die geval gewees het in 'n pre-Noag kalender nie. Henog 72 vers 37 verklaar dat die son 7 maal helderder is as die maan, maar dat beide van hulle ook dieselfde in grootte is. Ons weet dat dit nie korrek is nie, want Genesis 1 vers 14 tot 18 verklaar as volg. En Elohim het gesê, laat daar ligte wees aan die hemelruim van die hemel, om skeiding te maak tussen die dag en die nag, en laat hulle dien as tekens sowel vir vasgestelde tye, as ook vir dae sowel as jare. Laat hulle ook dien as ligte aan die hemelruim van die hemel om lig te gee op die aarde. En dit was so. Elohim het toe die twee groot ligte gemaak, die groot lig om te heers oor die dag, en die klein lig om te heers oor die nag, ook die sterre. En Elohim het hulle aan die hemelruim van die hemel gestel om lig te gee op die aarde en om te heers oor die dag en oor die nag en om skeiding te maak tussen die lig en die duisternis. Toe sien Elohim dat dit goed was. Indien 'n mens kyk na die son en maan vanaf die aarde, mag dit voorkom asof hulle beide dieselfde grootte is. Indien die Skepper die waarheid aangaande die hemelliggame aan Henog wou openbaar, sou hy sekerlik geweet het dat die son veel groter is as die maan. Die boek van Henog beskryf twee kalenders. Dit bevat die besonderhede van 'n sonkalender en 'n maankalender. Indien die sonkalender die ware kalender is, waarom word albei kalenders dan beskryf? Daar is sommiges wat eis dat die skrif, die boek van Henog, die boek van Jubileum en al die ander apokriewe rolle wat in Qumran ontdek was, getuig van 'n son alleen kalender. Hulle eis dat die Masorete die skrifgedeeltes bygevoeg het aangaande die maan se rol in die bepaling van die afgesonderde tye, en dat die Masoretiese teks soveel so ondermyn was deur die skrifgeleerdes, dat dit nie meer vertrou kan word nie. Baie noem hierdie son alleen kalender die Henog kalender. Inteendeel, Henog self getuig van die maan se rol in die kalenderjaar en maande, en ek haal aan, so het ek hulle posisies gesien, hoe die maan opkom en die son sak in daardie dae, en as 5 jare by mekaar getel word, het die son 'n oorskot van 30 dae, en al die dae wat nog bygetel word vir elkeen van daardie 5 jare wat, wanneer dit vol is, 'n totaal van 364 dae maak. Die oorskot van die son en die sterre kom neer op 6 dae. In 5 jaar sal 6 dae elke jaar 'n totaal van 30 gee. En die maan raak agter by die son en die sterre met 'n totaal van 30 dae.
Die son en die sterre bring al die jare precies in, zodat hulle nie hul stand met 'n enkele dag vooruit beweeg of vertraag nie, nie tot in ewigheid nie, maar hulle voltooi die jare met precieze gehoorzaamheid in 364 dae. In 3 jaar is daar 1092 dae en in 5 jaar 1820 dae, zodat daar in 8 jaar 2912 dae is. Vir die maan alleen is die aantal dae in 3 jaar 1260 dae en in 5 jaar raak sy 50 dae agter. Dit is by die som van 1770 moet daar 1000 getel word 62 dae. En in 5 jaar is daar 1770 dae en vir die maan tel 8 jaar se dae 2832 dae. Want in 8 jaar raak sy agter met 80 dae. Al die dae wat sy agter raak in 8 jaar is 80. Die jaar word dan akkuraat voltooi in ooreenstemming met die stand van die maane en die son, wat deur verskillende poorte opkom, wat opkom en ondergaan vir 30 dae, en dit word aangehaal uit Henog 74 vers 9 tot 17. So, elke jaar is daar 'n addisionele 10 dae meer vir die son as wat die maan het, tensy u die maan anker aan die son en sterre, sodat die maan al die jare tekufa draai van die sonjaar presies inbring. Ons lees dat daar 364 dae in die sonjaar is, en die maan het 10 dae minder as die son elke jaar, wat beteken dat daar 354 dae in 'n maanjaar moet wees, wanneer daar 12 maande is. As u 6 maande van 30 dae het, en 6 maande van 29 dae, wat die geval is met die huidige maanjaar wat ons hou, dan het ons die korrekte aantal dae in die maansyklus vir 12 maande, naamlik 354. Hierdie verse kom voor asof dit spreek van die byvoeging van 'n 13de maan of maand in die jaar, per geleentheid om die jaar geanker te hou met die son en sterre, wat daardeur weer die oeste en vasgestelde tye in hulle korrekte seisoene behou. Dit kom voor deur te sê dat die sonjaar 364 dae is, maar dat die maanjaar baie minder sal wees. Die sonjaar en maanjaar mag verskillende lengtes wees van mekaar, maar wanneer die twee saam gebruik word, werk dit perfek uit. Net soos ons nie die Vader kan hê sonder die Seun nie, werk 'n sonkalender nie sonder die maan nie. Daar bestaan nie so iets soos 'n volledige jaar sonder die maane daarin nie, en die jaar begin nie op die presiese tyd sonder die maan nie. Dit is in ooreenstemming met Genesis 1 vers 14 wat getuig daarvan dat beide die maan en son ligte is wat tekens is en daar gestel was vir vasgestelde tye, dae en jare. Daar is ook Psalm 104 vers 19 wat hiertoe getuig. Hy het die maan gemaak vir die vaste tye. Enigeen wat die maan verwerp in die vaste tye, verwerp die woord, aangesien hierdie skrifgedeeltes oor die maan die woord is. Om die son alleen te gebruik is slegs een getuie en nie twee of drie soos benodig is in die Torah of wet om enige saak te bevestig nie. Die maan is sy getroue getuie in die hemel, Psalm 89 vers 37 quoteer, soos die maan sal hy vir ewig vasstaan en die getuie in die hemel is getrou, Selah. So, die sonjaar is 364 dae volgens Henog en die lunisolarjaar is 354 dae, 10 dae minder as die son of sonjaar. Wat baie interessant is, is die feit dat 'n 13 maand maanjaar 52 weke en 364 dae bevat, as u nie die nuwe maan dae tel nie, net soos Jubileum en Henog noem, omdat daar 4 maanweke in 'n maanmaand is,
4 keer 13 is 364. Sommige mense sê hulle sien nie 'n 13de maand in die skrif nie. Dit is waar, ja. Die meeste jare het 12 maande en in die skrif is dit baie duidelik dat daar ten minste 12 maande was, aangesien daar baie verwysings is na die 12de maand. Beteken dit daar is geen jare met 13 maande nie, net omdat dit nie so ooglopend is nie? Nee, terwyl dit waarheid inhou dat daar altyd 2 tot 3 getuies benodig word om enige saak te bevestig, leer Torah ons ook dat daar versteekte dinge in die Torah is, wat Majesteit Yahweh alleenlik kies om aan diegene te openbaar wat soekend is. Indien mense nie oop is om die moontlikheid uit te soek van 'n 13de maand nie, sal hulle dit nie vind nie. As u soek, sal u vind. Die feit dat Henog uitwys dat die sonjaar langer is as die maanjaar, dat die maan elke jaar agter die son val met 10 dae volgens die berekening in Henog 73 vers 14 tot 15, terwyl ons steeds die maan se omloope tot die maande en jare verbind, wys dit na die tussenvoeging van 'n 13de maand elke soveel jare om sodoende die maan en son en jaar geanker te hou met seisoene, oeste en feestye van Elohim. Die son alleen kalender aanhangers sê hulle sien nie 'n 13de maand in die skrif nie, maar daardie selfde mense sal gereeld elke jaar dae byvoeg aan die einde van hulle 360 of 364 dae jaar. Hulle voeg dae of weke in buite maande in hulle jaar. Wat verklaar die skrif enigsins om dit te doen? Mense wat sê dat hulle nie 'n 13de maand in die skrif raak sien nie, sê ook dat hulle nie 'n 29 dae maand in die skrif sien nie, net 30 dae. Weereens, indien 'n mens nie 'n moontlikheid van 'n 29 dae maand ondersoek nie, sal u dit nie kry nie. As 'n mens 'n weg soek om sekere skrifgedeeltes weg te redeneer, sal u dit kry, en ons sien dit baie deesdae. Henog word gereeld aangehaal om 'n 30 dae maand te ondersteun. Dit is egter 'n misverstand van Henog, omdat die boek van Henog maande noem met 29 dae. Ek kwoteer. In sekere maande het die maand net 29 dae en een keer 28. Henog 78 vers 9. Ek kwoteer verder, aan die kant van die maan waar die lig vandaan voortkom, daar weer neem die krag van die maan af, totdat al haar lig verdwyn en die maand aan sy einde is, en haar omtrek leeg is en sy geen lig meer het nie. 3 maande lank maak sy van 30 dae en op haar tyd maak sy 3 maande van 29 dae elk, in welke tyd sy haar afname voltooi in die eerste periode van tyd en in die eerste poort vir 177 dae. In die tyd wat sy uitgaan, verskyn sy vir 3 maande van 30 dae elk en vir 3 maande verskyn sy vir 29 dae elk. Dit kom uit Henog 78 vers 14 tot 16. Terwyl 'n mens kan sien waarom sommige mense sukkel met 'n 13de maand, is dit baie duidelik dat selfs die omstrede boek van Henog uitwys dat daar 'n kalender bestaan wat gebruik maak van die maan en ook 29 dae bevat in sommige maande. Dit maak nie sin nie hoe aanhalers van Henog hierdie verklarings in die boek van Henog kan ontken dat die maan huidiglike omloop het wat gemiddeld korter is as 30 dae elke maand en sodoende vir ons maande verskaf met 29 dae. Die ligte in die hemelruim bevestig wat ons lees in die skrif. Die hemele vertel die eer van El en die hemelruim verkondig die werk van sy hande. Psalm 19 vers 1. Dit is duidelik dat 'n 13de maand een van hierdie ere van Elohim is wat hy kies om te verberg en die eer van konings om dit na te speur.
Dit is voor die hand liggend vir sommiges en verborgen vir ander. Maar, soos Yeshua die Messias die gesalfde een verklaar het, bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. Waarom aanvaar ons nie die boek van Henog se kalender nie? Terwyl die boek van Henog baie insiggewend en interessant is, glo ons dat daar verskeie onoorkommelike probleme bestaan met die aanneming van die kalender wat dit onderskryf. Probleem nommer 1: die gedeelte oor die hemelliggame wat bevat word in die boek van Henog was potensieel geskryf deur 'n verskillende outeur en teen 'n later datum as van die ander gedeeltes. Hoewel die boek van Henog wat vandag tot ons beskikking is, voorkom as een boek, was dit nie die geval by Qumran, dit is die gebied van die dooie see rolle nie. Die weergawe wat ons vandag beskikbaar het, was vertaal vanaf die Ethiopiese GS weergawe wat self ook 'n vertaling was van die Aramees of Hebreeus. Die Ethiopiese weergawe van 1 Henog sluit die volgende in: die boek van die wagters, 1 Henog 1 tot 36, die boek van gelykenisse, 1 Henog 37 tot 71, die astronomieboek, 1 Henog 72 tot 82, ook genoem die boek van die hemelligte, die boek van droomvisioene, 1 Henog 83 tot 90, ook genoem die boek van drome, die apokalips van Henog, 1 Henog 91 tot 105, die geboorte van Noag, 1 Henog 106 tot 107, bylaag 1 Henog 108. Slegs die volgende is egter ontdek by Qumran in die dooie see rolle: boek van die wagters, die boek van droomvisioene, die apokalips van Henog, die geboorte van Noag. Dit sou voorstel dat die boek van Henog by Qumran nie die boek van die hemelligte en die boek van gelykenisse bevat het nie. Te oordeel aan die Qumran fragmente was hulle boek van Henog saamgestel uit die boek van die wagters, die boek van droomvisioene, die apokalips van Henog, die geboorte van Noag en moontlik die boek van die reuse. Die boek van die hemelligte, ten minste by Qumran, was apart gewees van die res van die boek en was moontlik nie by die boek van Henog gevoeg tot ten minste na die eerste eeu van die algemene era nie. Geen spoor van die gelykenisse van Henog was ontdek by Qumran nie en dit word vandag wyd oorweeg deur 'n samestelling van die latere eerste eeu van die algemene era te wees. Nota: in 1956 was 'n dooie see rol klaarblyklik gevind wat die hele boek van Henog in Aramees geskrywe bevat het. Hierdie rol word gesê in die besit van private beleggers te wees. Die inhoud daarvan was nie aan die publiek geopenbaar nie. Geen een van die Qumran manuskripte van die astronomieboek bewaar enige van die ander 6 afdelings van 1 Henog nie. Dus kom dit voor dat die astronomieboek inderdaad apart gesirkuleer het van die ander henogiese literatuur. Nie alleenlik was die boek van die hemelligte apart van die ander boeke by Qumran nie, maar dit was blykbaar 'n vroeër, langer weergawe as wat bevat word in die Ethiopiese kanon en daarop volgende vertalings. Dit beteken dat die vertaling wat vandag bevorder word nie presies dieselfde is as wat by Qumran gevind was nie. Onder die Qumran rolle was gevind 7 fragmentêre manuskripte van dele van die boek van Henog wat altesaam ongeveer 20% van die oorspronklike Arameese teks oplewer. 'n Ander 4 manuskripte wat 'n vroeër, langer weergawe van die boek van die hemelligte vorm en
'n ander 9 rolle uiters fragmentêr wat tot dusver 'n uiters min bekende verhaal van Henog uitmaak wat geleerdes die boek van die reuse noem. Anders as die boeke wat bevat word in die kanon van die skrif, het ons nie veelvoudige harmonieuse kopieë van die astronomieboek wat vandag in hul geheel asook in hul oorspronklike taal bestudeer kan word nie. Dit beteken dat aanhangers uitsluitlik moet staatmaak op die mens se vertaling vir hulle begrip. Met dit die geval sal dit dwaas en onverantwoordelik wees om 'n mens se berekening van Almagtige Jahwe se vasgestelde tye en feesdae te baseer op die boek van Henog alleen. 1 Henog 76 tot 78 en 82 bevat materiaal van 'n verskillende aard teenoor die synkronistiese kalender. Hierdie materiale het ook te maak met hemelse bewegings en poorte en die verhoudings tussen die dinge van die hemel en hulle waarneembare aardse effekte. Die Qumran materiale wat korrespondeer met hierdie hoofstukke is ietwat langer en gereeld effens verskillend in hulle opvattings. Hulle stel dit duidelik dat die Grieks-Ethiopiese tradisie interpretatief was en dat dit nie altyd Aramees duidelik verstaan het nie. Of anders, wat ook moontlik is, was die Arameese tradisie self ietwat bont en wat ons vind in die rolle is slegs een vorm wat onder die Judeërs gesirkuleer was. Probleem nommer 2. Die kalender wat aangebied word in die boek van Henog is 'n sonkalender en is nie in harmonie met die bewegings van die hemelliggame wat ons vandag waarneem nie. Die boek van Henog bepleit die gebruik van 'n 364 dae jaar. Die son en die sterre bring al die jare presies in, sodat hulle nie al stand met 'n enkele dag vooruit beweeg of vertraag nie, nie tot in ewigheid nie, maar hulle voltooi die jare met presiese gehoorsaamheid in 364 dae. Dit is aangehaal uit Henog 74 vers 12. Indien ons 'n streng 364 dae jaar sou aanneem, sou die jaarlikse feeste uit hul vasgestelde tye uit wegdryf. Pesach of Pasga sou byvoorbeeld vroeër en vroeër waargeneem word, totdat dit uiteindelik in die winter, dan in die herfs, dan in die somer ensovoorts waargeneem word. Terwyl baie opregte soekers van die waarheid probeer het om die 364 dae jaar in harmonie te bring met die bewegings van die hemelliggame wat ons vandag waarneem, is ons nie bewus van enige metode wat laasgenoemde effektief kan doen sonder om die skrif te oortree nie. Om vas te hou aan 'n sonkalender met geen inagneming van die maan nie, skep ook ander kwessies. Indien ons die maan heeltemal veronagsaam en ons maande streng op die son baseer, dan eindig ons op met nuwe maandae wat oor die hele plek ronddryf, baie soos die moderne vervalste Gregoriaanse kalender. Jesegiel maak dit egter duidelik dat nuwe maandae nie sabbatdae is nie. Nuwe maandae vorm 'n klas van dae van hul eie. So sê die meester Jahwe, die poort van die binneste voorhof wat na die ooste kyk, moet gedurende die 6 werkdae gesluit wees, maar op die dag van die Sabbat moet dit oopgemaak word. Ook moet dit op die dag van die nuwe maan oopgemaak word. Jesegiel 46 vers 1. Die feit dat die astronomieboek 'n sonkalender bevorder eerder as 'n maan, son of lunisolar kalender is 'n duidelike bewys dat dit nie die hemelse kalender is nie. Die skriftuurlike gewig van bewyse dui sonder twyfel aan dat die Skepper se kalender gebruik maak van beide die son en die maan. Op die basisvlak is die kalender wat in Henog aangebied word geensins anders as die moderne vervalste Gregoriaanse sonkalender wat vandag gebruik word
om die volk te mislei nie. Beide ontslaan die rol van die maan in die kalenderberekeninge. Die enigste oënskynlike verskil is dat die Gregoriaanse kalender 365 dae het, terwyl die kalender wat in Henog aangebied word 364 dae het. Beide faal die toets van die skrif vanaf die begin, omdat beide die skrif se aangewese rol vir die maan ontslaan. Probleem 3. Deur te hou by 'n son alleen kalender, noodsaak die gebruik van die mensgemaakte internasionale datumlyn. Indien die maan nie gebruik word in juxtaposisie met die son om die maand mee te begin nie, dan word geen objektiewe datumlyn deur die hemele vasgestel nie. Gevolglik moet aanhangers of die mensgemaakte internasionale datumlyn gebruik of na willekeur 'n datumlyn alself skep. Beide moontlikhede behoort ewe onaanvaarbaar te wees vir diegene wat soek om die skrif alleen te handhaaf, terwyl hulle losbreek van mense se tradisies. Daar is verder ook vele probleme met die Henog-kalender as 'n skriftuurlike Moed of vasgestelde tydkalender. Terwyl die kalender wat beskryf word in Henog wel werk deurdat dit die jaar in 4 gelyke dele indeel wat geassosieer word met die seisoene, moet dit ook verstaan word dat die Henog-kalender 'n landboukalender is en nie 'n kalender vir die jaarlikse feestydde en vasgestelde tye nie, soos gedefinieer in Levitikus hoofstuk 23. Verstaan ook mooi, voor die uittog uit Egipte, dat daar nie Pasga of Sukkot was nie en die lente- en herfsteweninge in die voortyd het geen feeste met hulle gekoppel gehad nie. Maar lente en herfs is tye van oes en saai onderskeidelik en dit is natuurlike tye wanneer die jaar verdeel sou word. Daardie tye word deur die son bepaal, nie deur die maan nie. Dus het die Henog-kalender dalk 'n plek as 'n kalender, maar nie as 'n skriftuurlike of Bybelse jaarlikse feestydkalender nie. Die boek van Henog noem geensins die skriftuurlike feeste as spesifieke afgesonderde dae vir die jaarlikse beveelde waarnemings nie. Die kalender wat mees algemeen beskryf word is in wese 'n sonkalender, alhoewel die beweging van die maan ook beskryf word in Henog as 'n verhouding met die son in die formasie van poorte waardeur beide die son en maan beweeg. Hierdie poorte is hoe maande in die Henog-kalender bepaal word. Die kalender het 364 dae en 12 maande of poorte. Maande is 30 dae elk behalwe in elk van die 4 seisoene waarin een maand 31 dae het. Die meeste variante van die Henog-kalender, en daar is baie, ignoreer die maan, waarskynlik omdat hulle nie kan uitvind hoe om die maan in te sluit in die kalender nie, en nogtans, volgens wie ook al die boek van Henog geskrywe het, neem die kalender wat daarin beskryf word duidelik die maan ook in ag. Nietemin steur die meeste Henog-kalenders hul glad nie aan die maan nie, en tog spreek die boek van die son en maan wat elk deur die poorte beweeg. Dus het die maan 'n rol gehad, hoewel ongeïdentifiseerd. Die onlangse Zadok-kalender, 'n variant van die Henog-kalender, inkorporeer wel die maanfases in sy berekeninge in, maar ook nie as 'n bepaling vir die maande van die jaar soos uiteengesit word in die skrif nie. Laasgenoemde bly steeds hoofsaaklik 'n son alleen kalender met die maanfases wat tussen die maande ronddryf. Let op dat daar sonder die inagneming van die maan geen soliede rede bestaan om die jaar in 12 maande in te deel nie. Die enigste rede om selfs te probeer om 12 afdelings in te pas tot 'n jaar is dat die maan 12 maal in 'n sonjaar herverskyn. Dus is daar geen twyfel nie dat die maan die Henog-kalender sterk beïnvloed het, hoewel die skrywer gefaal het om veel inligting te verskaf.
Die Henoch kalender probeer om 7 dae weke, 52 weke van die jaar, tot een totaal van 364 dae in te meng en verdeel dit dan in 12 poorte of maande in. Maar om dit te maak werk, vereis elke derde maand 31 dae in plaas van 30. Maar waarom nie een jaar wat verdeel word deur 14 dae maande nie, of 13 dae, of 26 dae, of 28 dae, 52 dae, of selfs 91 dae maande? Inderdaad sou 13 maande van 28 dae elk 4 weke van 7 dae gehad het, en elke dag van elke maand sou op dieselfde dag van die week wees. Dit sou fantasties wees, so waarom nie dit as 'n kalender wat ook nie die maan gebruik nie? Let ook verder op dat 'n 364 dae Henoch kalender ernstig buite synchronisasie raak met die son indien 'n tussenkalfperiode nie bygevoeg word nie. 'n Tussenkalf is 'n periodiese ingevoegde getal dae tot 'n kalender, sodat die kalender in synchronisasie met die son kan bly. Die boek van Henoch spesifiseer nie enige tussenkalfperiode nie. Dus neem die meeste mense aan dat 'n 53ste week by die kalender ingevoeg word, wanneer ook al die eerste dag van die eerste maand voor die lente-evening of ewewig sou val. 'N ander probleem met die benaming van die Henoch kalender as die korrekte kalender of die Skepper se kalender, is dat die kalender nêrens in die skrif genoem word nie. In die tyd van Yeshua die Messiah, die gesalfde een, het die Fariseërs die kalender bepaal, wat bekend was as 'n lunisolar kalender of 'n son-maan kalender, met die maan wat die maande bepaal het. En ons het geen rekords in die vier evangelies dat die Messiah ooit beswaar aangeteken het tot die Fariseër kalender nie. Ons kan dus met veiligheid aanneem dat indien die Fariseërs die verkeerde kalender gebruik het, die Messiah hulle mees waarskynlik sou korrekteer het. Let ook op dat Majesteit Yahweh homself in Exodus 12 die kalender verander het van wat ook al dit tevore was, na die nuwe kalender waarin die eerste maand van die jaar die lunaire maand van Aviv of Nisan geword het. Elohim het nie gesê, die vierde poort maand sal die eerste maand van die jaar vir julle wees nie, wat sou impliseer dat die Henoch kalender in gebruik was ten tye van die gee van laasgenoemde opdrag. Die mechanika van die Henoch kalender. Stap 1. Bepaal die lente ewewig of evening wat 'n gelyke dag en nag het. Daar bestaan 'n debat oor Jerusalem ewewig as 16 maart of astronomiese evening as 20 maart. Daardie dag is die laaste dag van die jaar. Stap 2. Die volgende dag is die eerste dag van die maand. Maande 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10 en 11 bevat 30 dae elk. Maande 3, 6, 9 en 12 bevat 31 dae elk. Dit kom neer op presies 364 dae per jaar. Afgesien dat daar 365 of 366 aande en oggende tussen lente ewewigte of eweninge bestaan, is daar 'n forsering van 1 of 2 nie dae in enige gegewe sonsiklus. Die rede daarvoor is omdat afstand van ewewig of ewening tot ewewig of ewening in die lente altyd 365 tot 366 dae uitmekaar is, terwyl die Henoch kalender slegs toegelaat word om 'n streng 364 dae te hê. Dus is die akkuraatheid van Henoch as 'n kalender alreeds 'n wiskundige onmoontlikheid. Stap 3. Die Sabbatberekening begin op die derde dag van die maand, met elke opeenvolgende Sabbatdag wat val op die sewende dag daarvandaan.
Dit beteken dat die Sabbat elke jaar op verskillende dae van die week kan val. So ook die oorgang van een jaar na die ander. Aangesien die Sabbat die nie-dae skuif nie formeel ingesluit word in die Sabbattelling nie. Dit beteken dat daar 'n afstand van 8 tot 9 dae aande en oggende is tussen 'n Sabbat gedurende die jaarlikse oorgang in plaas van die skriftuurlike 7 dae. Daarby wys geskiedkundige rekords dat die Judeërs die Sabbat gehou het van sononder Vrydag tot sononder Saterdag van voor, tydens en na die Messias. Duidelik is sekere oënskynlike weersprekings moeilik om verby te kom wanneer dit met die Torah vergelyk word. Glo ons wat in die boek van Henog voorgestel word ongeldig te wees? Nie noodwendig nie. Ons glo nie dat daar veronderstelde instruksies bestaan wat 'n Henog-kalender produseer nie. Ons glo dat dit moontlik is dat daar Henog se waarneming van ons Skepper se kalender was en teen daardie tyd kon die jaarlikse omwenteling van die aarde rondom die son moontlik, en ek beklemtoon moontlik, net 364 dae gewees het. Hou in gedagte dat ons net spekuleer hier, deurdat ons voorstel waarom die Henog-kalender nie vandag werk nie. Indien dit in werklikheid die geval is, sal dit die vele interessante patrone in die Torah verduidelik wat die Sabbat op baie belangrike dae sou laat beland. Daar bestaan verskeie goeie materiaal daar buite wat sommiges van hierdie patrone verduidelik en dit is heel verstommend. Die Henog-kalender mag moontlik, en ek beklemtoon weer moontlik, in die verlede gewerk het, maar dit werk nie meer nie. Dit is wiskundig onmoontlik. 364 doen nie en kan nie gelyk wees aan 365 nie. Onthou, die kalender in Henog is eenvoudig 'n waarneming van wat moontlik eens was, maar nie langer meer is nie. Dit beteken nie dat patrone van instruksies wat besonderhede verskaf rakende die berekening van die kalender verander het nie. Die proses en instruksies in die Torah bly dieselfde, maar die moontlike veranderinge in die son produseer 'n verskillende waarneembare resultaat. Om verder te illustreer, glo ons indien 'n persoon navolg wat ons definieer as die hemel en aarde kalender in die tyd van Genesis, dat 'n mens presies dieselfde resultate sou waarneem wat gevind word in wat bekend staan as die Henog kalender. Maar daar is werklik nie 'n Henog kalender nie, net Henog waarneming. Die idee van 'n Henog kalender is meer van 'n mite. Daar is niks in die geheel van die skrif wat verklaar dat 'n maand of jaar 'n sekere tyd in lengte moet wees nie. Indien ons Skepper verkies om die spoed van die aarde rondom die son te verander, of die maan wat rondom die aarde beweeg, is hy vry om so te doen, sonder dat hy sy vasgestelde patrone of kalenderinstruksies in sy wet kompromieer. 'N sonjaar mag moontlik, en ek beklemtoon weer moontlik, eens op 'n tyd 364 dae gewees het, maar nou is dit waarneembaar net meer as 365. As die boek van Henog kwansys korrek is, dan het Henog gelewe in en 'n tyd waargeneem waarin die Bybelse kalender 364 dae elke jaar gelewer het. Maar heel moontlik was daar 'n verandering wat die aarde se omwenteling rondom die son met ongeveer 1 en 'n kwart dae vertraag het tot ongeveer 365 dae. Is dit per toeval in die skrif dat Henog op aarde geleef het vir 365 jaar in plaas van 364 jaar? Is enigiets in die skrif per toeval? Is dit per toeval dat daar 'n sogenaamde waarneming van die kalender deur Henog is wat 364 dae in lengte was, maar vandag
in dieselfde waarneming gepoog word vanaf gelyke dag en nag in die lente tot die volgende lente, dit eerder ongeveer 365 dae is. En Henog was op aarde vir 365 jaar? Toevallig? Nie waarskynlik nie, maar eerder profeties. Daar is 'n verskil tussen waarneming en instruksie. Elohim is slimmer as wat ons is. Hy het ons 'n wenk gegee dat die waarnemings wat deur Henog gemaak was, nie vir ewig geldig sou bly nie. Dit was net waarnemings deur Henog gedurende sy tyd, nie Torah of instruksies nie. Dus kan ons nie die waarnemings hanteer asof dit vandag instruksies is nie. Deur laasgenoemde te sou probeer doen, is wiskundig onmoontlik. Die instruksies om die kalender te bereken bly dieselfde, maar lewer nogtans verskillende resultate op as gevolg van die meganika van die son, maan en sterre wat tyd aanwys en in werklikheid verander. Kan dit gebeur? Kan die aarde se omwenteling rondom die son vertraag word of self stop? Vreemde dinge het al gebeur. Joshua 10 vers 13 byvoorbeeld. Toe staan die son stil en bly die maan staan totdat die volk hulle gewreek het op hul vyande. Staan dit nie geskrywe in die boek van die opregte nie? En die son het bly staan in die middel van die hemel en het hom nie gehaas om onder te gaan nie, omtrent 'n volle dag. Die gevolge van so 'n diepgaande gebeurtenis kon die jaarlikse omwenteling van die aarde rondom die son miskien permanent verander het. Dit sou simpel wees om aan te neem dat dit nie dinge sou verander nie, of miskien was dit 'n ander gebeurtenis algeheel op sy eie. Dit beteken vir ten minste 'n hele jaar dat die waarnemings van die kalender verskillend sou wees teenoor die vorige jare. Die kalendriese waarnemings vorentoe mag moontlik ook verskillend gewees het van daardie oomblik af. Daar is ook bewyse wat voorstel dat voor die jaar 700 van die algemene ere of voor Messiah die meeste beskawings 'n 364 dae kalender gehou het. Daarna het dit skielik 'n 365 dae kalender geword. Dit is belangrik om nie 'n verandering in kalendriese resultate te verwar met 'n verandering in kalendriese instruksies en toepassing nie. Ek herhaal dit weer. Dit is belangrik om nie 'n verandering in kalendriese resultate te verwar met 'n verandering in kalendriese instruksies en toepassing nie. Almagtige Yahweh se wet of instruksies rakende die kalender kan nie verander nie, maar die hemelliggame wat deur daardie instruksies regeer word, kan verander sonder kompromie van die geldigheid van sy woord. Byvoorbeeld, indien die aarde se omwenteling rondom die son sou vertraag in die volgende Hebreëse jaar, sou die metode vir berekening van sy kalender dieselfde bly, al sou dit 'n verskillende resultaat oplewer, soos Joshua 10 vers 13. Dus was die Henog waarneming nie noodwendig ongeldig nie. Dit was net 'n verskillende waargeneemde resultaat wat nie meer vandag waarneembaar is nie. Hoewel die 364 dae waarneming van Henog nie versoenbaar is met die huidige realiteit nie, mag dit dalk wees in die toekoms. Die son en maan sal hul sikluslengtes moet verander. Ons weet nie wat die gebeure van die eindtye asook al die oënskynlike hemelse aktiwiteite mag veroorsaak aan die toekomstige son en maan siklusse nie. Sou dit gebeur, sou die metode vir die berekening van sy kalender in die skrif steeds dieselfde bly, maar dit mag 'n verskillende waarneembare resultaat tot gevolg hê. Weereens beteken dit nie dat die instruksies rakende die berekening van die kalender verander nie, maar dat die waarnemings of effek van die gebruik van daardie instruksies
onderskeie resultate kan oplewer tot dieselfde mate wat daar veranderinge in die son en of maan mag plaasvind. Dus mag die kalendriese waarnemings in die boek van Henog geldig wees, maar om te probeer deur sulke waarnemings te forceer om instruksies te wees vir 'n kalender om versoenbaar te wees vir alle tye, insluitende vandag, is nie wat bedoel was nie. Die kernpunt is dit: die Henog kalender soos uiteengesit in die boek van Henog blyk waarneembaar te wees en nie instruksioneel nie. Die instruksies vir die hemel en aarde kalender word in die Torah, geskrifte en profete gevind, die Tanak. Ons glo dat dit 'n fout sou wees om te poog deur die waarnemings van die Henog kalender te neem soos uiteengesit in die boek van Henog en te poog deur daardie waarnemings te forceer om meer as net waarneembaar te wees en dit te verhoog na instruksioneel. Dit werk eenvoudig nie so nie. Ons glo dat indien 'n mens die hemel en aarde kalender uit die skrif navolg deur gebruik te maak van die son, maan en sterre, sou 'n mens dieselfde waarnemings lank gelede kon maak wat in Henog opgelewer word. Nietemin, deur daardie selfde skriftuurlike instruksies vandag te gebruik om die kalender te bereken, sal nie dieselfde resultate oplewer soos waargeneem in die boek van Henog nie. Indien Henog 'n 364 dae sonjaar waargeneem het, en ja, het Henog weggeneem teen 365 jaar, en vandag neem ons 'n 365 dae sonjaar waar, dan is die spreekwoordelike verbinding tussen die kolletjies nie soveel ingewikkeld nie. Ons Skepper het profeties aan ons gedui dat die waarnemings aangaande die jaarlikse trek rondom die son verander sou word. Dus bly die metode om sy kalender te bepaal dieselfde. Die instruksionele patroon soos uiteengesit word in die Torah is presies dieselfde. Die resultate wat opgelewer word mag miskien eenvoudig verskillend wees. En daarmee saam beklemtoon ons, miskien. Soos ons al reeds geleer het, bestaan daar geen absolute bewyse dat die boek van Henog 'n wettige kopie is nie. Baie kenners glo dat die boek mee gepeter was en dat daar byvoegings was. Beide kante toe is ons onseker en op die ou einde is dit weer eens een van die onderwerpe wat nie 'n verlossingskwessie is nie en dis ook nie saak maak nie. Hier is wel een ding wat nogal belangrik is om vas te stel wat verband kan hou met die boek van Henog se gebrek aan geloofwaardigheid. In die openingsafdeling van die boek van Henog word dit voorgestel dat die patrone wat waargeneem word vir ewig moet bestaan vir al die jare van die aarde. Henog 72 vers 1 tot 2 kwoteer: Die boekrol oor die bane van die ligbronne van die hemele, hulle verhouding tot mekaar volgens hul verskillende klasse, hul magsgebied en hulle seisoene, volgens hul name en hul plekke van oorsprong en volgens hulle maande wat Uriel, die boodskapper van apartheid wat by my was, en wat hulle gids is, aan my gewys het, en hy het al hulle wette aan my gewys, presies soos sy is, en wat hulle verhouding tot die jare van die wêreld is, en tot in ewigheid, totdat die nuwe skepping voltooi is, wat sal duur tot in ewigheid. Dus mag die eerste paar openingsverse in die kalenderafdeling van die boek van Henog inderdaad die hele kalender ongeldig maak. Die boek van Henog verwoord duidelik 'n verpligtende 364 dae vanaf lente gelyke dag en nag tot lente gelyke dag of nag. Die boek van Jubileum doen dieselfde, Jubileum 6 vers 38. Dit is waarom ek vir u hierdie gebod en plegtige waarskuwing gee, sodat u dit aan hulle kan oordra, want na u dood sal u seuns alles omverwerp
deur nie die lengte van die jaar net 364 dae te maak nie, en so sal hulle verkeerd doen aangaande die nuwe maane en seisoene en sabbate en feeste, en hulle sal alle soorte vleis met die bloed steeds daarin eet. Weereens is dit nie moontlik om 364 dae te rek tot 365 of 366 dae nie. Dit is wiskundig onmoontlik. Omdat die boek van Henog voorkom asof dit voorstel dat die sonsiklus altyd 364 dae sal wees, en vandag is dit 365 en 'n kwart dae, kom dit voor asof die boek van Henog op 'n baie wankelrige fondasie verkeer. Dus, maak nie saak van watter kant af ons na dit probeer kyk nie, die Henog-kalender blyk te misluk. Die boek van Henog bevat of waarnemings wat nie vandag waargeneem kan word nie, wat dus die kalenderhoofstukke van die boek van Henog lewer as interessante leesstof ten beste, maar verseker nie instruksioneel nie, of die alternatief. Ten minste die kalendergedeeltes van die boek van Henog is vals en afkomstig vanaf die teestander. Laasgenoemde posisie blyk meer gewigtig te wees, aangesien die boek van Henog voorkom asof dit voorstel dat die sonsiklus altyd 364 dae moet wees, in plaas van dit wat ons vandag waarneem, naamlik 'n 364 dae sonsiklus. Ons kan veel meer deel raak in hierdie onderwerp, maar ons glo daar is genoeg stof tot nadenke gedeel raak in hierdie onderwerp vir die opregte soeker van die waarheid. Ek vertrou dat hierdie gedeelte van die kalender sover vir u ook baie leersaam was en, soos ek sê, stof tot nadenke gelewer het. Kyk gerus uit vir die kalender deel 4, waarin ons die 3 dae en 3 nagte van Yeshua die gesalfde een gaan behandel, waar hy in die graf was. Dit is 'n baie interessante deel en dit is vir my persoonlik die kersie op die koek van die hele kalender, waar alles net mooi in mekaar val en mooi klop. So, kyk gerus uit daarvoor. Al die video's van hierdie volksbediening is gratis aflaaibaar en u mag dit vrylik met ander volksgenote deel op al die verskillende sosiale media platforms daar buite. Geseënde dag vir elkeen. Dankie vir die saamkyk. Shalom.